Goeiedag en baie welkom by Insig, die program waar ons in diepte studeer Gods woord uit doen. Weer eens wil ons vir die dankie sê dat jy ingeskakel is by ons program. En ons is nog steeds bezig, dit is al week 4, en ons is bezig in die studie van Hebreërs. Vandag gaan ons kyk na Christus, die ou lossingsstelsel in die Ou Testament, en hoe ons dit deurtrek na Christus toe, wat ons verlos het. Christus sê, hy skaam hom nie vir een van my nie. Hy is ons oubod, ons broer, wat baie lief is vir ons. Ons nooi jy uit om die notificaties aan te sit en hier die video's met ander te kan deel, share en like dit. Sit ook die notificaties aan, dat wanneer ons dit op die lig sit, dat jy dit dadelijk kan kry. Ons versoek jy ook om net op die skakel te klik, wat jy kan vat na ons riglyn en ons studiegids, dat jy dalk nog een verdere studie daaruit kan kry en met andere te kan deel. Vandag in die atelier saam met my is Ronay Furstenburg, spreker direkteur van Kompas Pastorale Bediening. Baie welkom Ronay, dit is lekker om jou weer in die atelier te hee en ons gesels weer eens, dis al ons vierde studie oor die boek van Hebreërs. En vandag, soos ons gesien het, is ons studie oor verwantskap, ons verwantskap teenoor Christus. Maar voor ons begin met ons studie en bietjie indelf en bietjie kyk in die geskiedenis wat gebeur het, kom ons buig ons hoofde saam, sê vir ons 'n gebedjie doen. Maak so, kom ons bid saam. Liefdevolle Vader, baie dankie vir die ongelooflike voorreg om weer eens u woord te open en daaruit te studeer. Ons vra Here dat u asseblief die Heilige Gees sal stuur om ons te lei in volle waarheid en dat u vir ons die insig sal gee wat ons nodig het vir ons lewens en te verstaan Here die breedte en die diepte en die hoogte van u liefde. Baie dankie Here vir die voorreg om dit nog in absolute vryheid te kan doen. Amen. Nou soos ek gesê het, ons moet gaan kyk bietjie in die Ou Testament om die Nuwe Testament en vooral dit wat Christus vir ons gedoen het, 'n bietjie beter te verstaan. So ek wil hê ons moet blaai na Levitikus en daar gaan ons na hoofstuk 25 kyk. Levitikus hoofstuk 25. Okay. En daar gaan ek vir julle lees vers 25. 25, en het sê, as jou broer verarm en van sy besitting verkoop, moet sy losser wat sy naastbestaande is, kom en hy moet hom los wat sy broer verkoop het. Met ander woorde, hier kry ons die lossingsstelsel. Met ander woorde, as iemand verarm het, as iemand in die moeilikheid was, hy verkoop van sy besitting, sy grond byvoorbeeld, dan moet sy, een wat die naaste aan hom is, kom en dit oorkoop, so dat die besitting weer nie wegraak in die familiebande in die jubeljaar weer teruggegee kan word. En kom ons kyk 'n bietjie verder. Verse 47 tot 49 berei dit nog so 'n bietjie uit en sê, en as 'n vreemdeling of bywoner by jou vermoond word en jou broer by hom verarm en hy homself aan 'n vreemdeling of bywoner by jou verkoop of aan 'n familielid die geslag van 'n vreemdeling, dan moet daar vir hom, nadat hy hom verkoop het, reg van lossing wees. Een van sy broers kan hom los. Nou as ons net kyk na die woord los, dan moet ons nie dink aan vandagse net los my uit nie. Die los is die lossing, met ander woorde, ek maak jou los. Van ja, ons het die Afrikaanse woord wat sê loskoop. Ek denk dit verduidelik dit toch baie mooi. Dit is eintlik 'n verskriklike mooi konsep. Die Here het eintlik 'n riglyn neergelê wat op die ou einde van die dag die doel moes gedien het dat almal versorg is en niemand moes ondergaan nie. Families moes na mekaar kyk. En nou kry ons in ons hedendaagse in die hedendaagse lewe en in ons hedendaagse kerk en teologie kry ons 'n ander mooi Afrikaanse woord. Verlosser. Dis reg, ja. En die los
Is daar in die middel? Daar in, daar in. So, jy het een losser gehad, nou het ons een verlosser. Ook iemand wat vrykoop. Iemand wat jy het in die moeilikheid geval, en nou is daar iemand wat jy vrykoop. Nou, ons verwys hier ons wat ons spreek in Christus doen, dis reg, ja. Wat vrygekoop het, wat ons vrygekoop het, want ons het verarm, ons het in sonde geval, ons geestelikheid het swakker geword as mens, en Christus het gekom wat ons losgekoop het, op die einde van die dag. Maar soos Leviticus 25:25 sê, jou naastbestaande, jy met die naaste aan jou verwantes moet kom, en dit kom koop, en Christus het dit vir ons gedoen. Dat is een bittere interessante concept aan. As Leviticus specifiek verwijs daarna dat dit jou naaste familielid is wat kan, dan beteken dit dat die Heere verwijs nie net na homself as ons koning van ons konings nie, maar hy verwijs na ons as een familielid. Ja. Hy verwijs na ons as ons is sy broers en sisters. So dit is een baie besonderse beeld wat hy skep van die nabijheid wat hy met die mensdom wil hê vir wie hy alles gegee het. En is baie belangrik om daar aan te kyk, want hy is die een wat ons geskape het, so is God wat ons geskape het, maar in hierdie sin kom hy en sê, ek wil jou loskoop, soos die lossingsstelsel in Israel, van ouwe Israel. So met ander woorde, hy is ook ons naastbestaande. So ons kan amper, en baie mense beskryf dan hom, as Jesus is ons ouwe broer, want as ons as God ons aanneem as kinders, en Jesus is die seun van God, dan moet hy ons ouwe broer wees, wat ons kom loskoop het, wat ons kan loskoop, wat vermoond genoeg is, om ons los te koop. Ek wil net so van die ander kant af gegaan kyk, dit beteken natuurlijk ook, dat wanneer een persoon in so'n financiële verknorsing ingeval het, kom ons het nou so sê, as jy nou mooi lees wat hier so staan, ek bedoel tot op een punt praat hy daarvan, as het van die persoon so erg geraak het, dat hy homself as een slaaf moes verkoop. Met ander woorde, van die ander kant af is daar, soos wat jy nou die verlosser aan hierdie kant het, is daar van hierdie kant af een ander een wat wil buit maak op jou skade wat jy gelei het. Ja. Daar's een wat wil wins maak uit die val wat jy gehad het. Met ander woorde, as jy klaar onder is, dan wil hulle nog op jou trap. Dan wil hulle nog op jou trap ook. Dit is eintlik die hele lossingsstelsel. As jy dit verstaan, hoe een persoon val in moeilikheid in, dan is daar hierdie haai wat van die kant af kom, Engelsman noem het een shark, wat van die kant af kom, en nog al jou goedere wil vat, natuurlijk ook teen een appel en een ei, want hy weet, jy het nou baie dringend die hulp nodig, dat daar een verlosser, een losser sou wees, wat intree en sê jy nee, jy gaan nie, my familielid, sy verknorsing jou eie buit maak en tot jou eie voordeel maak en sy hele gesin daarmee vernietig nie. So ons het die aanval van die Satan op die mensdom en ons het die verlossing van die Here aan die ander kant, wat sy kinders teruggevat het uit die Satan wat wil tot vandag toe voordeel trek uit die mensdom se val uit. So met ander woorde, hier sien ons en Christus het gekom met die lossing en hy het vir ons betaal. Hoe het hy betaal? Aan die kruis van Golgotha het hy betaal. En daar sien ons so met ander woorde, hy het sy lewe gegee vir ons. En dit openbaar weer eens vir ons die liefde van ons losser teenoor ons, dat hy alles betaal het, nie net een bietjie betaal het, uit sy rykdom, maar hy het alles gegee, sodat daar verlossing vir ons kan wees. So nou sien ons dit, en nou sê ons, maar nou wil ek na een ander concept toe gaan en sê, ek dink jou pa was een baie groot Vrystaat rugby ondersteuner. Ja, hy was. En ek dink jy weet waartoe ek nou gaan. Maar as die Vrystaat nou nie so mooi gespeel het nie, nou nie so goed gedoen het in die rugby nie, had hy gesê, ja, die Vrystaat is soos 'n broer wat in die tronk is. Is baie lief vir hom, maar jy praat nie van hom nie. Maar jy praat nie van hom nie. Ja. Want wanneer een mens skaam kry so iets aan, dan wil jy nie praat nie. Maar wanneer het goed gaan, dan wil jy altyd praat. Maar ons sien hier dat die Godheid nie skaam was vir ons om selfs een van ons te word,
om een broer voor ons te worden. Dis, dit is baie mooi dit wat jy nou sê. Met andere woorde, die skande waarin die mens om hulle self gaan indompel het, was nie vir die Godheid te groot. Dat die Seun sy koninklike kleed uitgetrek het en deel van hierdie verknorsingswereld geword het, zodat hij voor ons losser kon wees nie. Ja. Dis een bitter en mooi konsep. Kom eens kyk net, laat ons kijkers kan zien dat dit is Bybels, Hebreërs, ons is in die boek Hebreërs, Hebreërs 2, vers 11. Dit sê, want hij wat heilig maak, met andere woorden, God, nee, zowel als hulle wat geheilig word, dit is mos sy kinders, is allemaal uit enige gebore seun. Nee. Om hierdie rede skaam hy hom nie om hulle broeders te noem nie. Sure. So met die andere woorde, hier sê Christus, omdat hy ons heilig het, omdat hy ons losgekoop het, ons losser was, skaam hy hom nie vir ons nie, want ons is sy broeders. So ons kan sê, Jesus is ons ou boet. Ja. Wat ons in die moeilijkheid uit kry. Ja, en wat, ek hou so mooi, en ek wil net weer herhaal, wat om nie skaam vir die gemors wat ek myself gekry het nie. Hy is nog daar om te help, ongeag van die wereldse beskuldigings wat hulle gee vir mens wat jy fout gemaakt het. So kom ons blaai een bietjie verder, dan kyk ons net gou na 'n ander konsep, in Hebreërs 11. Vers 24 tot 26. Nou sal jy dit vir ons lees. Hebreërs 11, 24 tot 26. Deur die geloof het Moses, toe hy groot geword het, geweier om die seun van Farao se dogter genoem te word, omdat hy verkies het om liever sleg behandeld te word saam met die volk van God, as om 'n tyd lank die genot van die sonde te hê en die smaad van Christus groter rykdom geag as die skatte van Egypte, want hy het uitgesien na die beloning. So hier het ons nou, dit is een Moses, voorbeeld. Is een voorbeeld van Moses, die type teenoor die antitype. Hy het besluit, hy sal eerder deel van sy eie volk word, as om net die rykdom te ervaar. En al die aansien van Egyptese koningshuis te heen. So hier is nou een type van Moses. En Christus het ook die hemelpoorte verlaat om onder sy mense te kom woon, soos Moses na sy mense toe gegaan. So dis die type van die antitype. En dis een baie mooi voorbeeld wat vir ons uitgelig word, dat Christus werklik waar vir ons opgee. Hy verlaat alles. En hoe is dit baie moeilik vir ons om byvoorbeeld na iemand toe te gaan wat nou nie in sulke, wat ons voel is benede ons, nie in sulke goeie omstandighede dat ons lewens wat ek aan gewoond is nie. Ja, ons gaan te skaam kry om saam met hulle gesien te word. En tog het Christus nie om nie vir ons geskaam nie. Ja. So nou, kom ons blaai gou na Matteus 10 toe. Matteus 10 vers 32 en 33. Dan kyk ons hier bietjie wat is die reaksie behoort daar te wees. Matteus 10 van vers 32 en 33. Elkeen wat dan my sal bely voor mense, hom sal ek ook bely voor my Vader wat in die hemele is. Maar elkeen wat my verloon voor mense, hom sal ek ook verloon voor my Vader wat in die hemele is. Met andere woorde, hier sê Christus, as jy, want excuse, laat ek oorbegin, Christus sê, ek is nie skam om jou, my broer of jou, my sister te noem nie, omdat ek jou heilig gemaakt het, omdat ek jou losgekoop het. Maar hier in Matteus 10 vers 32 en 33 sê hy, as jy jou vir my skam, dan sal ek jou ook nie bely nie. Met andere woorde, as jy nie wil erken dat ek jou losgekoop het nie, moet daar nie enig iets verwag wat ek vir jou verder kan doen nie, want jy sê dan nee, dankie. Ja, en as ons dit nou so 'n bietjie meer prakties maak op die einde van die dag, as jy tussen 'n groep mense is, 'n groep vriende is, en vanaand sit julle allemaal lekker saam in kuier, en jou vriende begin besig raak met
iets wat nie volgens die wil van die Here is nie. Kom ons vat dan maar een eenvoudige voorbeeld. Kom ons sê dis 'n drankmisbruik of 'n dwelmmisbruik of kom ons vat nog eenvoudiger. Kom ons sê hulle raak in 'n kinderstorie betrokke en begin 'n ander persoon op 'n baie lelike manier beswadder in die gesprek. Dit is ons plig as Christene om 'n baie vaste grondslag te hê in ons etiek. Sodat ons staan vir wat die Here voorstaan. So met die gevolg op die einde van die dag is, as ek nie in daai gesprek opstaan en weier om deel te neem aan wat ook al daar oneties plaasvind, sodat ek staan vir my Christen waardes nie, dan skaam ek my mos nou vir die Here. Dan wil ek my nie skaar by dit waarvoor hy staan nie. Ek dink ons moet baie versigtig wees hoe ons optree. Ons kan in die kleine ons rug op die Here draai, omdat ons voel ons wil nie ander mense laat sleg voel, omdat ons nie wil deelneem aan hulle aktiwiteite nie. En ons moet nie dink, ek sal dit nooit doen nie. Want dit sal my nooit oorkom nie. Ek staan vas, ek kry altyd die mense wat sê, ek staan vas, ek sal nie dit doen nie. En dan sit ek gewoonlik so en kyk en sê, dit is baie maklik om dit te sê wanneer ons in die kerk is. Dit is baie moeilik om te sê as jy onder ander mense wat daar is, maar as jy dalk by die werk is, is dit 'n ander situasie. Wat die druk was nog net nie groot genoeg nie. Ek dink vinnig aan Petrus, Christus gevolg het, alles saam met Christus gedoen het, en toe hy daar by die verhoor staan en die diensmeisie sê vir hom, jy was een van hulle. Ek ken hom nie. En dit voor het vir jy gesê, Here, in der ewigheid sal ek jy nooit verloon nie. En dis iets waarvoor ons moet pas op. En ek wil amper so ver sê, as Petrus daarvoor kon geval het. As Petrus deur vrees gedryf kon word, want dit is wat gebeur het. Hy was bang vir die situasie, hy was bang vir die uiteinde as hulle moes agterkom, hy is deel van hierdie man. Hy was deur vrees gedryf. En ek dink daar het jy nou 'n verskillike waarding gesê. Dit is maklik om hier waar ons tussen is, mense is wat dieselfde as ons dink, of dieselfde as ons glo, so, ek wil amper sê, 'n onverantwoordelike aanmerking te maak om te sê, ek sal nooit val nie, of ek sal nooit die Here verloon nie. Maar wanneer jou lewe bedreig word, wanneer die oomblik daar is en jy kan jou werk verloor, of jy die vrees word, jou vrees gedryf, vir watter aard ook al, dit is dan wanneer jou ware geloof en vertroue in die Here regtig waar getoets gaan word. Ja, so ons by eerder op ons knieën bly en nederig bly, want en sê, Here, as so iets die dag gebeur, asseblief wees my sondaar genadig, Paulus, dat ek kan bly staan. Paulus skryf ons, hy sê, pas op. Hy wat dink, hy wat staan, dat hy nie val. Dat hy nie val. So, ons moet pas op vir daai ene. Maar Christus, hoekom was dit nodig? Want ek kyk as daar die Ou Testamentiese gedeelte en ons kyk weer na die Nuwe Testament, die type en die antitype, die lossingsstelsel. Hoekom het Christus nodig gehad om vlees en bloed te word? Om hierdie prys te kan betaal? Dit is iets waar ons dink, hoekom moet hy vlees en bloed word? Die feit van die saak is net, Christus moet ons broer kan wees, hy moet ons naasbestaande wees. Hy kan slegs ons naasbestaande geword het, as hy vlees en bloed geword het, om te kan ervaar wat ons ervaar het, om ons dan te kan loskoop. Jou naasbestaande is nie die ryk man op skuldbeeld nie. Ja, dis reg. As ek het so kan stel, ons vergelyk nie. Dis die man wat die naaste aan jou is, en hy moet erken, hy is familie van jou om jou te kan loskoop. En daarom het die Godheid, die plan van verlossing so uitgewerk, dat die Seun van God, Jesus die Seun, dat hy mens moes word, sodat daar verlossing vir elkeen van ons kan wees. Ja, ons gaan net weer terug aan die lossingsstelsel toe. Die lossingsstelsel sê op die einde van die dag, dat 'n naasbestaande moes die persoon uit die verknorsing uitkoop. Met die einddoel, dat die erfgenaam en die erfenis in die familie bly. Die erfenis moes gered word. Ja. En ons is die Here se erfgename. Die woord sê vir ons, ons is die Here se erfgename. So hy moes die erfenis kom red. En hy kon net die erfenis red as hy deel geword het van die familie. Van die mensdom.
daar die menselijke familie. So kom ons lees gou-gou, Hebreërs 2 vers 17, en het sê hier, daarom moes hy in alle opzichten aan sy broeders gelijk word, zodat hij een barmhartige en getrouwe hoëpriester kon wees in die dingen wat in betrekking tot God staan, om die sondes van die volk te versoen. Tja. So, ek wil amper sê, moet ons dan nog verder iets bespreken. Ja, want onthou, ek dink ons moet dan verstaan, toe Christus gesterf het aan die kruis, opgestaan het aan die dode, opgevaar het aan die hemel, het hy aan die rechterhand van God gaan sit, en vandag tree hy vir ons in as ons hoëpriester. En hy het daar die rol ingeneem, omdat hy die ervaring van die mensdom op die aarde gehad het. So hy kan ten volle in alle opsigte vir ons intree en vir ons 'n voorspraak maak. Hy het ten volle mens geword, maar kom ons lees gou-gou Hebreërs 4 vers 15. En dit sê weer eens daar, ons het dit al van tevore gelees op die program, want ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede en medelye kan hê nie, maar een wat in alle opsigte versoek is, net soos ons, maar sonder sonde. Sonder sonde. So met alle woorde, Christus is soos ons, hy het 100% mens geword. Maar as een, ek wil nie sê een klein verskilletjie nie, een groot verskilletjie, hy het dit geword sonder sonde. En daarom kon hy die hoëpriesterskap opneem en vir ons intree in die hemelse heiligdom. So nou sien ons, Christus is 'n hoëpriester, hy is 'n hoëpriester wat verdien om hoëpriester te wees, want hy was sonder sonde. So, kom ons kyk gou-gou na Hebreërs 2, en dan, ons is nou heeltyd by Hebreërs 2, kom ons lees vers 10, 17 en 18, en kyk ons net gou wat kom daar uit vir ons. Want dit het hom betaam, terwille van wie alle dinge en deur wie alle dinge is, as hy baie kinders na die heerlikheid wou bring, om die bewerker van hulle saligheid deur lyde te volmaak. Daarom moes hy in alle opsigte aan sy broeders gelyk word, sodat hy 'n barmhartige en getroue hoëpriester kon wees in die dinge wat betrekking het tot God, om die sondes van die volk te versoen, want deurdat hy self onder versoeking gelei het, kan hy die help wat versoek word. Dit is dan 'n verskriklike mooi belofte daardie, want jy weet, ons is so geneig om wanneer dinge ons tref dalk moedeloos te wees en die aanmerking te maak om te sê niemand weet waar die rek gaan nie. Dit is nie heeltemal die waarheid nie. Dit mag ook van die mense wees wat rondom jou is wat nie weet waar deur jy gaan nie. Maar die Here sê, die Bybel sê vir ons, die Here was in alle opsigte versoek. Alles dalk nie net vir ons opgeteken nie. Maar ek wil amper vir sê, ek dink hy was 10 maal erger in elke opsig versoek as wat ek en jy ooit voor sou kon staan. Want dink jy nie as die lam van God op hierdie aarde was, dat die Satan nie met elke mag en krag tot sy beskikking sy tentakel sou uitgereik het na hom en na diegene wat die Here dien nie. Kom ek gebruik 'n voorbeeld wat ons dalk elke dag ervaar. Ek kan nie alles lekker bekostig wat ek nou moet betaal elke maand nie. So nou hierdie maand betaal ek net nie my karpaiement nie, en ek betaal net nie my water en ligte nie, en ek betaal dalk nie my telefoon nie. Dit is 1 maand sin. Dit is redelik geld, maar dit is dan nie so baie nie. En die ouens is nie dadelik bo op my nie. Maar volgende maand doen ek dieselfde ding nie. En in die 3de maand, as jy by hier aankom, dan is dit 3 maande. Dan is dit nie ewe skielik meer net rand of 2 nie. Een klein bietjie geld. Dan is dit al, dan is dit al baie geld. Nou as ons dit opvat, en kom ons sê ons maal dit met 12, by watse bedrag gaan ons dan uitkom? En ons sondig een klein bietjie op beslag. Maar as die aanklaer wil kom en hy wil die goed vat, as die balie wil kom en die goed vat, dan is dit nie net een klein bedrag wat jy moet betaal nie. Dan is dit een groot som geld wat iemand moet betaal. Nou kom ons vermenigvuldig dit met elke mens. Met elke mens.
Nou, het is nou half simpel voor ons om het in vergelijking met geldwaarde in te sit, maar dit is wat ons verstaan. So, Christus moet nou kom en elke ouse skuld wat hy gehad het, moet hy kan betaal. Nie net vir 'n jaar nie, maar vir sy hele lewe. Ja. Daarom het Christus die lyding ervaar wat hy ervaar het. Want hy het nie net aan die kruis die dood gesterf wat ons nou sal sterf op hierdie aarde nie. Hy het die ewige dood gesterf, sodat ons die ewige lewe kan kry. En daarom deur hierdie lyding wat hy deurgemaak het aan die kruis, is daar verlossing vir jou en vir my. Ja, ek wil nou die vraag vra, en die Here noem ons sy broers en sy susters, nou wil ek die vraag vra, is ek so lief vir my broer en my suster? Of dit nou my broer en my suster in die geloof is, of dit my broer en my suster in my familie is, is ek bereid om alles te gee, sodat die mense vir wie ek lief het en vir wie ek omgee, gered kan word? Want is vir die Here gedoen. Hy wil nie gehad dat een van ons moes verlore gaan nie. Hy het alles prys gegee. En ek wil verder gaan om te sê, as die Here bereid was om so verskriklike prys te betaal, ja, hoe wil ek en jy nog in 'n lewe leef wat nie getuig van die prys wat ons mee losgekoop is nie? Dis hy. En dit is waarmee ons sukkel. So kom ons kyk gou-gou wat sê Paulus vir ons in Filippense 3. Filippense 3 vers 8 tot 11. En ek lees, ja waarlik, ek ag ook alles skade om die uitnemendheid van die kennis van Christus Jesus my Here, terwille van wie ek alles prys gegee het en as drek beskou het om Christus as wins te verkry. Hier sê Paulus, ek het alles, want onthou Paulus was amper, hy was een van die top manne in die Sanhedrin, en hy het alles prys gegee, weggegee, om dan saam met die rest van die Christene vervolg te word, wie hy vervolg het. Vers 9, en in hom gevind te word, nie met my geregtigheid wat uit die wet is nie, maar met die wat deur die geloof in Christus is, die geregtigheid wat uit God is, deur die geloof. Sodat ek hom kan ken en die krag van sy opstanding en die gemeenskap aan sy lyde, terwyl ek aan sy dood gelykvormig word. Wanneer hy word aan sy dood gelykvormig, ek moet die aardse goed afsterf. Vers 11. En ek miskien die opstanding uit die dode kan bereik. So met ander woorde, ons weet, ons kan nie deur ons werke die ewige lewe beerwe nie. Ons het 'n losser nodig. Ons prys is te hoog. Ons skuld is te hoog. Jy kan nie in 'n leeftyd dit terugbetaal nie. Ja. Ja. So Christus sê maar. Ek wil net sê vir daai die hele stuk wat jy nou gelees het, sê eintlik maar basies net vir ons. Die Here het alles gegee. Leef soos 'n kind wat vrygekoop is. En ek dink daar, ja, moenie weer gaan begin skuld maak nie. Ja, en ek wil tog sê, ek dink een of ander tyd moet ons as Christene begin leef soos volwasse mense en ophou leef soos 'n klomp stout kinders. Ja. Skus, ek het vir almal gesê of ons is eintlik maar stout kinders, maar weet jy, ons is regtig so stout kinders. Ons is soos rebelse tieners. Ons wil nie voorgesê word hoe om te leef nie. Ons wil nog so hier en daar wil ons nog ons eie ding doen en ons wil met nonsens deur mekaar raak en elemente in ons lewe toelaat wat nie in 'n Christense huis moet wees nie. So ek dink ons moet regtig een of ander tyd die besluit begin neem en sê, gaan ek nou een of ander tyd Christelike volwassenheid bereik? Ek weet, ek kan verstaan hoekom Paulus so gefrustreerd was, dat hy gesê het, maar ek wil julle 'n vaste spys gee, maar julle drink nog melk. Ja. Julle groei net nie, julle word nie volwasse Christene nie. Ek moet van vooraf weer kom en ek moet die basiese goed weer van vooraf vir julle leer. Want julle wil nie opgroei in die Here nie. Julle wil nie daardie dinge wat vir julle vashou aan die aarde, die sonde las wat in die aarde vir julle vasbind. Julle wil nie dit los nie. En op die einde van die dag, weet jy wat, ek wil sê die Here het so alles gegee vir ons om gered te word. Dat as ons moet verlore gaan, is dit niemand se skuld behalwe my eie nie. Ja, dis amper soos iemand wat nou al jou skuld betaal en vir jou sê, hoorie, dis reg. Jy staan nou op nul. Jy staan op nul, ek het alles vir jou betaal, jy skuld my niks.
Ga hem maar weer aan met dit wat hy vir jou gee, of het nou plaas is, of het jou besigheid is, maak jy saak wat het is nie. Ga hem maar weer aan. En na so 3 maanden, 6 maanden, 1 jaar, kom daar een persoon weer daarin. En dan ewe skielik krenshouding. Hoor ek, wat maak jy my grond? Wat maak jy nou hier? Kom plaai jy my, ek het die tyd vir jou nie. Maar jy vergeet dat die persoon jou losgekoop het. Dit is precies die houding wat ons het, of wat ons tentoonstel, omdat Christus vir ons gesterf het en hy ons losgekoop het van die ewige dood. So die as ons sy verlossing, ja, sy lossing nie aanvaard. So ons is eintlik net verskriklik ondankbaar vir die prys wat vir ons betaal is. Dit is eintlik waarop het teerkom. Dit is hartseer, maar is waar. Ja. So dis vir my baie belangrik dat ons na Christus moet kyk, dat ons die hele tyd die Bybel moet bestudeer en verstaan wat hy vir ons gedoen het. Maar ons, daar is een mooi woord wat sê, ons moet ons oog gevestig hou op Christus. Ons allemaal weet, as nalopers hardloop en die ene hardloop vir die andere ene, en jy wil kyk na jou teenstander. Jou opponent, ja, dan gaan jy... Ongelukkig is het so dat as jy in een naloop is en jy kyk, onwillekeurig verloor jy spoed. Dit is net een natuurlijke reaksie. So hoe meer jy kyk en achter kyk, hoe meer spoed verloor jy. En ewe skielik hardloop iemand anders voorbij, want hy kyk nie om nie. Hy steer hom nie, om wat rondom hom aangaan nie, maar hy is sy oog gevestig op die wenpaal. Ons wenpaal is Christus. Nou, baie mooi tekst. Jy ken hom baie goed, ek ken hom baie goed. Hebreërs hoofstuk 12. Ons is in die boek van Hebreërs, hoofstuk 12, vers 1 tot 3. Lees hom vir ons. Daarom dan, terwyl ons so 'n groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons ook elke las aflê en die sonde wat ons so maklik omring, en met volharding die wedloop hardloop wat voor ons lê, die oog gevestig op Jesus, die leidsman, die voleinder van ons geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis verdra het, die skande verag het en aan die regterkant van die troon van God gaan sit het. Want jylle moet ag gee op hom wat so 'n teespraak van die sondaars teen hom verdra het, sodat jylle nie in jylle siele vermoeid word en verslap nie. Met ander woorde, hoe gaan ons hierdie wedloop volwendig? Dat twee goed sê hierdie vers. Hy sê jou, jou oog gerig op Christus en onthou wat hy vir jou gedoen het. Moenie jy op jou Christen pad kom staan en moedeloos raak. Hoe sê hy dit so prachtig nie so? So dat jylle in jylle siele vermoeid word en verslap nie. Met ander woorde, moenie jy so moedeloos raak met die uitdaging wat... die vele uitdagings die Satan nou weer oor jou pad neergegooi het nie, weet jy wat, die Here het hulle alles klaar oorwin, die Here het die prijs betaal, die Satan is 'n verslaande opponent, wat hy ook al nou oor jou pad gooi, is die Here groter en magtiger om te hanteer, en saam met hom sal ons die volleinding bereik, en hy het vir ons beloof, ek is met jou tot aan die volleinding van hierdie wêreld, so daar is nie eers een tree op hierdie aarde, wat ek en jy alleen hoef te gee nie. Is dit nie 'n wonderlike belofte nie? Hoekom word ons so vinnig moedeloos? Die mooi ding wat ek nou vinnig in my gedagtes hier opskiet is, ons losser het ons nie net kom los van ons sondeskuld en ons toe gelos nie. Hy is nog steeds, elke tree, soos jy nou gesê het, van die pad, is hy nog steeds saam met ons daar. So dis vir ons baie belangrik om te besef dat soos die losingstelsel wat begin het, het Christus ons losser geword. Maar hy het ons losgekoop, omdat hy ons naastbestaande is. En ons is nou broers en sisters van Jesus, en ons is kinders van God. Wat 'n wonderlike, wonderlike gedagte om mee af te sluit, dat Christus is baie na aan ons verwant. Nie soos een broer of ver is wat nie in jou wil dink nie, maar een wat selfs die skande verag het, nie omgegee wie is nie, om net na by jou te kan wees. Dit was lekker om jou vandag hier in die ateljee te heen. Dankie dat jy saam gestudeer het en ons hoop jy gaan 'n ryklike seën uit hierdie studie uitkry en nog so 'n bietjie verder studeer oor wat Christus vir ons gedoen het en
die verwantskap wat hy teenoor ons het. Kom ons buig ons hoofde saam. Vader in die hemel, baie dankie vir die plan van verlossing wat die Godheid uitgewerk het nog voor die mensdom geval het. Dankie dat Jesus Christus, die Seun van God, bereid was om die hemelpoorte te verlaat, om na hierdie aarde te kom, sodat daar verlossing vir my kan wees, sodat ek losgekoop kan word van my sonde las en my sonde skuld en 'n ewigheid saam met hom in sy wonings kan deurbring. Ons sê vir u baie dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Amen.